Johan, vandag gesels ons oor rooivleisproduksie en elke speenkalfprodusent is maar altijd op soek naar die extra kilogram of twee om bij te voeg. Is daar een techniek wat ons zwaarder speenkalvers kan verkrijgen? Gerrit, ja, die genetische ouwens sal waarschijnlijk vir ons sê die langtermijn antwoord is genetische vordering, wat definitief is iets wat ons nou moet kyk. Op die korttermijn oogpunt uit my verwysingsraamwerk uit, definitief kan ons met voeding iets doen. Daar is twee technieken waar jy ons kan gebruik. Die een is om kruipvoer vir ons kalvers te gee, of die ander een is om produksielek vir die koeie te gee. Daar is selfs produsente wat kombinaties van die twee gebruik. As ons nou kyk na speenkalvers specifiek, maak het nie meer sin om net kruipvoer dalk vir hulle te gee? Ek dink mens moet baie mooi seker maak wat jou doelwit is. Wil jy net 'n swaarder kalf hê in wat jou rigting, wat jou werk? Jou einddoel oor die langtermijn lewe van die kudde is om hoër reproduksie te handhaaf. As ons kruipvoer vir ons kalvers gee, dan speen ons definitief swaarder kalvers, maar ons bevoordeel nie noodwendig ons reproduksie in ons kudde nie, aangesien 'n kalf eers hier van 4-5 maande af begin aktief kruipvoer vreet, en dan moet ons koeie reeds dragtig wees. So, uit navorsingswerk wat ons gedoen het, het ons gevind dat al twee gunstige financiële syfers vir ons kan gee, maar dat wat ons produksielek vir ons koeie gee, is dit dalk 'n beter optie, want die kalf begin ook van die produksielek vreet. Die koeie se melkproduksie is definitief hoër, kalf speen swaarder en die koeie se kondisie neem toe, wat dan vir ons vroeër ons koeie reg kry en ons TKP's afbring waar ons produksielek vir ons koeie gee. So, hoe lank moet 'n boer dan aanhou met hierdie produksielek gee om seker te maak hy kry die beste produksie? Die produksielek gedagte definitief, ons sop om jou koeie te oorvet maak voordat hulle in kalf ingaan, so wees versigtig vir daar te veel gee, maar die oomblik as jou koeie afgekalf het, kan ons aktief begin produksielek vir hulle gee, 1,5 kg 'n dag, selfs hoog as 2 kg 'n dag, as ons kalvers begin swaarder raak, maar dan net tot ons bulle uit is, en sê so 14 dae na ons bulle uit is. Dit is wel so, as ons langer aangehou het daarmee, het ons definitief swaarder kalvers gekry, maar ons kon nie 'n positiewe ekonomiese respons daarmee gekry het. So om jou vraag te antwoord, produksielek vir ons koeie, van ons koeie afgekalf het, tot ons bulle uit is, het vir ons beste ekonomie gegee.